hier op mijn wees. Heere, heilige Heere, U wie is hoër as myne. Heere, heilige Heere, laat U hier op mijn wees. U wie is hoër as die berge, U liefde dieper as die see. U genade vloei soos fonteine, ek wil saam met U loop in U wees. Heere, heilige Heere, U wie is hoër as myne. Heere, heilige Heere, laat U weer op myne wees. Laat U weer op myne wees. Laat U weer op myne wees. Hemelvader, ek kan bid U. Koning Jesus, ek bring lof aan U. Heilige Trooster, ek vereer U. Vir ewig sal ek U naam verhoog. Halleluja, halleluja. Buig neer voor U as ek sing. Halleluja, halleluja, aan die koning van die eeuwe, amen. Hemelvader, ek kan bid U. Koning Jesus, ek bring lof aan U. Heilige Trooster, ek vereer U, vir ewig sal ek U naam verhoog. Halleluja, halleluja, ek buig neer voor U as ek sing. Halleluja, halleluja, aan die koning van die eeuwe, amen. Die koning van die eeuwe, amen. Aan die koning van die eeuwe, amen. Dit is baie, baie lekker om met julle te gesels oor hierdie baie speciale pad wat die Here met ons gemeente stap in hierdie tyd. Die hele saak van ons as 'n liggaam van Christus, wat ons gawes gebruik om mekaar en om die Here se koninkryk te dien. Baie welkom, baie seën vir julle. Geniet dit om saam te wees en geniet dit om met mekaar oor hierdie belangrike onderwerpe te praat. Vandag praat ek oor die bediening van aanbidding. Nou, aanbidding fokus op ons vertikale verhouding, ons verhouding met die Here. Dit gaan oor bedieninge wat gaan oor die erediens, oor gebed, oor toerusting. Dit gaan oor sang en musiek, oor lof, oor aanbidding. Dit is die skopus van waarop ons wil fokus. En nou moet julle onthou dat Rick Warren gesê het, aanbidding is baie meer as net musiek en sang en lofprysing en jy weet die dinge wat ons in die erediens doen wanneer ons met worship besig is. Aanbidding is 'n lewe. Dis 'n lewenswyse van dankbaarheid en diensbaarheid. 'N lewe gefokus op die Here. Ek sal nooit daai eerste woorde vergeet wat hy gesê het. It is not about you. Dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan oor die Here, dat hy die middelpunt, die fokus van jou lewe sal wees. En dit is waaroor ek met jou wil praat, oor 'n lewe gefokus op die Here. Dis die belangrikste van waaroor dit gaan.
Weet jy, het is baie makkelijk om die Here te vergeet. Het is baie makkelijk om elke dag bezig te raak met jou dagelijkse taak. Die Engelse uitdrukking, to keep your nose to the grinding stone. Jy is so bezig om net elke dag kop bo water te probeer hou. En jy is met mense en mense en mense bezig, dat jy vergeet van die Here. Moet nie dink dat het nie al lang al so is. Ek dink aan die disciples wat daar op die bootjie in die see van Galilea was, en die storm begin slaan, en die wind waai, en hulle vergeet dat Jesus saam met hulle binnen in die boot is. Hulle vergeet het. En hulle angst pak hulle beet. Of die 12 spioene wat gaan kyk het na die land Kanaan, en allemaal het dieselfde dinge gesien. Hulle het die land gesien wat oorloop van melk en honing, en hulle het die groot reuse gesien wat hulle sal moet aanvat. Maar 10 van hulle het vergeet dat die Here gesê het, ek gee hierdie land vir julle. Ek beloof vir julle dat ek saam met julle sal gaan. Moet nie hulle verwyd nie. Ons vergeet ook. Ons vergeet baie keer hoe die Here by ons betrokke is, sodat ons om elke dag doelbewus deel van ons lewe moet maak. Hoe fokus jy op die Here? Ek wil so 'n paar voorstelle maak. Die eerste een is, begin jou dag saam met die Here. Ag, voordat jy uit hart loop, voordat jy in die gang raak, word ergens net vir 'n paar minute stil. Maak 'n geleentheid om net jou oor toe te maak, om die woord van die Here oop te maak, om jou dag vir die Here te gee, om net voordat jy gaan te sê, Here, stuur my, kom saam met my, loop hierdie dag, tree vir tree saam met my. Die tweede is, herinner jouself elke nou en dan aan die Here. Ons het ons horlosietjies wat partykeer so tweet kan maak. Stel hom dat jy elke uur daardie geluid hoor, of jou selfoon, of doen moeite om 'n merkie op jou hand te maak, sodat jy elke keer as jy jou hand gebruik, daardie merk raak sien, en dan herinner jouself dat die Here by jou betrokke is. Moenie vergeet dat die Here daar is nie. En dan die derde ding is, betrek hom doelbewus by jou daaglikse lewe. As daar sukses is en prestasies is en voorspoed is en geluk is, sê vir hom dankie, moenie net jouself op die skouer klop nie. En as daar swaar kry is en as daar probleme en krisisse is en moeilike dinge wat jy moet besluit, vra genade en krag, roep na hom. Nehemia het sulke skietgebede gebid en gesê, ag Here, help my, wees vir my goed in hierdie omstandighede. En die Here het dit gedoen. Betrek doelbewus die Here by jou elke dag. Fokus op hom. Dis 'n lewe van aanbidding. Dis 'n lewe van toewyding aan die Here. Maar dan 'n gemeente moet so 'n lewe ook lei. Binne in 'n gemeente moet daar bedieninge wees waarin die Here verheerlik word, wat, soos ek nou gesê het, gefokus word op hierdie vertikale verhouding met die Here. Waar mense saamkom om die Here te prys en om hom te aanbid. En in ons gemeente het ons 4 sulke bedieninge. Ons het die erediens, ons het toerusting, ons het gebed, ons het sang en musiek. Dis die 4 bedieninge onder die aanbiddingsbeen van ons gemeente. En ek wil net op een terrein vir jou vra oor die erediens. In die eerste plek, as jy betrokke is by die erediens, gaan jy met verwagting? Is daar by jou 'n borrelende opgewondenheid om kerk toe te gaan en die Here daar te ontmoet? As dit so is, sal dit met jou gebeur. Bid jy vir die mense wat betrokke is by die erediensbediening? Is jy bereid om sulke mense aan die Here op te dra? Vir ons as die dominees wat die woord moet bedien, die mense wat die musiek bedien, die mense wat met die tegniese goed besig is by die erediens, dra jy hulle aan die Here op, dat het waarlike ontmoetingsgebeurtenis met die Here sal wees. Wil jy nie kom help nie? Miskien het jy die gawe van gasvryheid, of van kreatiewe kommunikasie, of tegniese vermoëns wat ons so nodig het by ons kerk. Daar is 'n hele reeks, jy sal nou daaroor praat, van bedieningsmoontlikhede waarby jy betrokke kan raak. Ek wil jou so mooi vra, aanbid die Here, fokus op hom. Fokus op hom in jou aanbidding, maar fokus ook op hom elke dag in jou lewe. Lewe 'n lewe toegewy aan 'n wonderlike Here. Ek wil graag vir julle bid. Ons Hemelse Vader, hoe groot is U? Saam met daardie digte wil ons sê, as ons die son en die maan en die sterre aanskou, die werk van U vingers, wat is die mens dat U aan hom dink? Hoe wonderbaar is U naam oor die ganse aarde. Ons aanbid U as die Here, as die Koning, as die Almagtige. En wil U ons gebruik, Here, in ons lewe, elke dag, dat ons op U sal bly fokus. 'N lewe van diensbaarheid, van dankbaarheid, van gehoorsaamheid. En help ons, Here, dat ons so sal lewe, dat ons U sal verheerlik.
Jy sê vir ons in 1 Korintiërs 10 vers 31, of jylle eet of drink of wat jylle ook al doen, doen alles tot eer van God. Ek wil bid vir hierdie gesprek wat nou volg, dat in hierdie groep en wat hulle sê en wat hulle met mekaar praat, daar een stuk aanbidding en lof en eer vir u sal wees. In Jesus' naam, amen. Vrede vir julle.